Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 6, die uur van sy oordeel vir 29 April tot 5 Mei. Ons gee teksvers vir die week vind ons in Romeine 13 vers 11 en 12 in die nuwe lewende vertaling. Lees as volg. Jyle moet Hierdie dinge doen omdat jy besef dat die tyd besig is om uit te loop. Dit is dringende tyd om wakker te word. Want die tyd van ons finale verlossing is nou al weer 'n hele ent nader as toe ons geloof geword het. Die nag is byna verby. Dit is amper dag. Romeine 13 vers 11 en 12. Ek lees weer in die Nuwe Lewende Vertaling. Jyle moet hierdie dinge doen omdat jy besef dat die tyd besig is om uit te loop. Dit is dringendheid om wakker te word want die tyd van ons finale verlossing is nou al weer 'n hele ent nader as toe ons geloof geword het. Die nag is byna verby. Dit is amper dag. Romeine 13 vers 11 en 12. Alvriende, baie dankie dat julle saam ons inskakel vir elke week se les. Ek vra verskoning dat ons so af en toe laat is, veral wanneer daar nuwe lesse opgesit moet word vir elke nuwe week. Vat dit soveel meer tyd en veral as dit op die einde van die maand val wanneer ek mielson wheels boeke en die kerkse boeke moet doen, dan raak dit nogal 'n bietjie rof. So ek vra verskoning daarvoor. Die ding wat ons eintlik potjie is al die load shedding. En load shedding gaan veral in die winter al hoe meer en meer word. Hulle het vir ons gesê en ons gewaarsku dat daar se moontlikheid vir 'n totale 'n uh, 'n uh, uh, soos wat hulle dit noem, 'n black out Ons hoop nie dit gebeur nie. Ons vra die Here dat die Here die lig dan nie aan sal hou dat daar ten minste nie 'n totale blackout gaan wees nie. Maar intussen in sit ons met hierdie load shedding en ehm um, het ons toe besluit om 'n um, power inverter te kry. Hierdie is 'n 1000 watt. Ehm um, iemand wat die uh solar en die inverters en die batterye baie goed ken, het gekom en die kraggebruik van ons ateljee het hy kom toets en gevind dat 'n 1000 watt power inverter gaan reg wees. Hierdie is natuurlik die pure sine wave, so dis 'n baie goeie een. Dit was R3500 gewees. Dit het alles gevat wat ons in die bank het en ons is besig om op geloof te loop. So wat ons dan nou nog kort is, uh skus my Engels is die battery charger en ons kort twee batterye. So dit is wat ons nog kort en dit gaan oomtrent per battery, so amper R4000 kos en dan die charger is nog so R1500. So ons gaan omtrent R12000 nog kort om hierdie 'n uh, uh, power inverter eh uh, te maak werk sodat ons wanneer die krag afgaan ons nog steeds op die lig kan wees. Dan is ons Wi-Fi op die lig en ek kan hierdie uitsendings doen, ek kan dit oplaai, ek kan selfs live gaan. Maar ons gaan u help nodig hê asseblief. En dan wil ek ook net u aandag vestig op die feit dat ons bank besonderhede het verander. Ons het altyd eh uh, eh uh, die bank besonderhede van die Welkom Kerk gebruik, maar dit gaan soveel makliker wees as ons dit deur Virginia Kerk laat gebeur. As ons Virginia Kerk se bank besonderhede gebruik, so het die kerkraad hierdan gestem en toegestem dat ons dit so kan doen en hier is dan die nuwe bank besonderhede. Dit is Absa Bank, Virginia 70 Adventist Kerk, 4049391280, cheque rekening en die verwysing moet asb lief wees SSL. En dan u kontaknommer dat ek vir u uh, 'n boodskap kan stuur om daarom dankie te kan sê. Ehm um, so asb die verwysingsnommer is baie belangrik. Onthou dan ons bank besonderhede het verander. As u nog geld gestuur het na die ou 'n bankbesonderhede toe. Ons sal dit nog steeds kry. Dit gaan nog steeds na Welkomkerk toe. Maar om dinge net vir ons makliker te maak het ons dit verander die reël van die Kerkraad na uh Virginia 70 Adventiste Kerk toe. Daaroor het ons nou Kolombo opgemaak vir SSL. Weer een super bankbesonderhede is Absa Virginia 70 Adventiste Kerk. Bankrekeningnommer is 4049391280. Dis 'n cheque rekening en asseblief vo daai die verwysing of ons te sê dit is vir SSL en se dan u kontaknommer daar agter. U ondersteuning sal regtig opreg waardeer word. Baie dankie ook vir elkeen van julle se gebede en dankie vir elkeen wat ons tot dusver geondersteun het. So baie baie dankie vir elkeen van julle wat gaan bydra uh by voorbaat. Dit gaan regtig 'n groot verskil maak vir al met die winter wat nou voor die deur lê. Bye bye, dankie vir elkeen van julle. Kom ons hou op met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nuwe week se les waarin ons u woord kan open en daaruit kan leer. Ons bid die Here asb. Vul ons met u gees, leer ons, skryf u woord op ons hart sodat ons voorbereid kan wees vir die tyd van die einde. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons onslae vir hierdie week en vir vandag se les. Ek is hierdie week alleen. Ek het nie 'n gasspreker nie. Um maar ek weet sommer julle gaan saam met my gesels en u kommentaar gedeel hier onder. Asseblief gesels met ons, vra vrae en eh uh, deel ook u gedagtes met ons in die kommentaar gedeel hier onder. Ons sal dit baie waardeer. Ons vra ook dat u asseblief die duimsuiknoppie sal druk en dat u hierdie sal deel met u vriende op al die sosiale media platforms. Dit maak dan dat hierdie uh, uitsendings aan meer mense beskikbaar is hoe meer dit gelaik word. So baie baie dankie vir julle ondersteuning wat dit betref. Kom ons gaan dan nou na vandag se les toe. Ons is by Sondag 30 April. Die heiligdom word gereinig. Nou, soos ons reeds gesien het, voor Jesus se wederkoms gaan daar reeds 'n oordeel wees wat plaasvind. Want wanneer Jesus kom, kom hy tog met die oordeel. En dan het ons gelees in maar kyk ons is besig om te kyk na Openbaring veral Openbaring hoofstuk 14 vers 6 tot vers 12 wat praat oor die oordeel. Het ons in verlede week 'n les en les 5 by Dinsdag te se gedeelte gesien waar dit sê Openbaring kondig aan dat die oordeel gekom het. Soos het ons sien in vers 7 waar dit sê die engel sê die uur van sy oordeel het gekom, reg? Terwyl Daniël vir ons sê wanneer dit gebeur het So hierdie week gaan ons bietjie dieper kyk na Daniël en die word 'n vraag gevra in die les dit sê wanneer begin die reiniging van die heiligdom volgens Daniël se uiteensetting van profetiese tyd en dan word Daniël 8 vers 14 gegee maar tog Daniël 8 vers 14 beantwoord nie hierdie vraag nie maar hierdie hele week se les gaan na die antwoord van hierdie spesifieke vraag kyk maar kom ons kyk wat sê Daniël 8 vers 14 dit sê en hy het vir my gesê 2300 aande en môre is dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Nou hierdie as sy regte staat herstel word die Hebreëse woord daarso beteken ook om gereinig te word. Nou my vraag is hoekom moet die heiligdom herstel of gereinig word? Ons moet gaan na die vorige verse van vers 10 af van Daniël 8 wat sê en dit het groot geword nou wat dit groot geword gaan kyk gerus na die res van die hoofstuk Daniël 8 dis die klein horingkie dis die anti-kristus mag van die laaste dae wat eers klein was en toe groot geword het dis waarvan nie gepraat word ek begin weer en dit het groot geword tot by die leer van die hemel en die sommige van die leer naamlik van die sterre op die aarde laat val en hulle vertrap So hierdie horingkie beweeg hemelwaarts. Sy aanval is nie net op die aarde nie, maar dit is in die hemel, vers 11. Selfs tot by die forse van die leër. Ons weet dis die gesalfde, dit is Jesus, ons Hoëpriester. Het dit groot geword sodat die voortdurende offer hom ontneem en sy heilige woning neergewerp is. Nou sy heilige woning is die tempel en die voortdurende offere te doen met die offerstelsel, vers 12 en 'n leer is aan die horing oorgelewer in goddeloosheid same die voortdurende offer weer eens die tabernakelstelsel word hier genoem en dit het die waarheid op die grond neergewerp en in sy optredes voorspoed gehad dan sien ons op vers 13 die volgende toe hoor ek 'n heilige spreek en 'n ander heilige het aan die een wat spreek gesê hoe lank sal die gesig dier van die voortdurende offer en die ontsettende goddeloosheid sal die heiligdom sowel as die leer aan vertrapping oorgegee word. So dit het doen met die heiligdom van die Here, die tabernakel. So dit beantwoord dan, hoe kon die heiligdom herstel, gereinig moet word want dit word vertrap? So met dit in gedagte is daar twee kere gewees waar die heiligdom en 'n sekere sin geheilig was of wanneer die heiligdom, die aardse heiligdom gereinig was. En dit was 'n sekere dag van die jaar wat 'n heilige dag was, Jonkiepoer of die Versoendag of die Oordeelsdag. En daarin het begrippe gehad met hierdie woord die reiniging van die heiligdom en die oordeel verstaan. So die een keer was 'n um, een keer per jaar met Jonkiepoer, maar ook wanneer die tempel gebou was, was daar 'n spesiale insening van die tempel en van die priesters en van die hoofpriester en op hierdie stadium was die heiligdom vernietig gewees Jerusalem was vernietig gewees want Daniel hulle was aan ballingskap gewees en Nebukadneser het die het Jerusalem en die heiligdom vernietig so hierdie het Daniel baie ontstel want ons ook dan tydelik nou gaan sien want hy was ontsteld gewees oor hierdie 2300 dae profesie want dit het nie vir hom sin gemaak nie. Ons sien dan in Daniël 8 vers 27 waar dit sê en ek Daniël was gedaan en was daar lank siek. Daarna het ek opgestaan en die werk van die koning gedoen en ek was verstom oor die gesig maar niemand het dit gemerk nie. Nou die vraag wat gevra word hierso is, hoe het Daniël op die visioen oor die 2300 dae gereageer? Nou ons sien baie duidelik hierso. Uit 'n soort en eens storting gehad. Hy was baie baie siek. In die nuwe Afrikaanse Bybel sê dit soos volg: Ek was ontstel oor die visioen en niemand het geweet wat met my aangaan nie. En dan die tweede gedeelte wat hulle vra hierop is die eerste gedeelte was hoe Daniel op die visioen oor die 2300 dae gereageer. Ons sien hy was baie siek, baie ontstel. En wat was God se reaksie op Daniel se reaksie? En Ons sien dan in verse 21 en 22 van Daniël 9 God se reaksie. Verskyn hierdie engel Gabriël aan hom. En Daniël sê: Terwyl ek nog spreek en gebe het hierdie man Gabriël wat ek uitgebid van vermoeienis, dis nou in Daniël 8 nê, nee, 'n vorige keer in die gesig gesien het, na my gekom om te reën die tyd van die aanspysoffer en hy het my onderrig en met my gespreek en gesê: Daniël, nou het ek heen gegaan om jou insig te gee so God se antwoord op Daniël se se ineenstorting sy reaksie op hierdie profesie was God het 'n engel gestuur engel Gabriël om dit aan hom te verduidelik. Jy sien die res van die visioen was alreeds aan hom uitgelê gewees. Ons sien dit in Daniël hoofstuk 8 vers 19 tot 22 waar daar van homself gesê is wie die skaapram is was 'n koninkryk die bokram is So dit is alles uitgelê gewees. Die probleem was die 2300 dae profesie wat Daniël nie verstaan het. En hier in Daniël 9 het God dan die engel Gabriël gestuur sodat hy hierdie profesie van die 2300 dae kan verstaan. Soos ons sien in Daniël 9:22 in die Nuwe Afrikaanse Bybel lees ons Daniël, ek het gekom om jou deeglik in te lig. En Daniël het 'n verstommende uitleg ontvang, baie baie omvattender as wat hy gemeen het. En daar word aan hom gewys wat in die verre toekoms gaan gebeur. Selfs die waarheid oor die komende Messias, die presiese datums wanneer die verlosser sy bediening gaan begin en ook wanneer hy die prys gaan betaal vir die wêreld, wanneer hy op die kruis gaan sterf. Alle gebeure wat direk verband hou met die reiniging van die heiligdom in Daniël 8. Met ander woorde, Christus se dood en die oordeel vorm 'n onafskeidbare geheel. Ek wil dit weer lees. Christus se dood en die oordeel vorm 'n onafskeidbare geheel. So dan word die vraag gevra aan die einde van die dag. Waarom is dit besonder betekenisvol dat Jesus se dood soos dit in Daniël 9 vers 24 tot 27 voorspel word? direk met die oordeel in Daniël 8 vers 14 verbind word. Watter groot Bybelwaarheid word met behulp van hierdie verband tuisgebring? En dis 'n baie interessante vraag. Want wat basies gevra word hierso is: Hierdie profesie oor die Messias wat sou kom, die datums wat gegee is en die feit dat dit sê dat hy afgesny g word maar sonder iets vir homself. Weet julle wat? Kom ons kyk gou-gou daarna. Kom ons lees net Daniël 9 vers 24 tot 27. Dit sê: 707 talle oor jou volk en jou heilige stad bepaal om die goddeloosheid te volëindig en om die maat van die sondes vol te maak en om die ongeregtigheid te versoen en om ewige regterigheid aan te bring en om gesig en profete beseël en om wat hoog heilig is te salf nou moet jy weet en verstaan van die uitgang van die woord af om Jerusalem te herstel en op te bou tot op 'n gesalfdes tot by die Messias 'n forse 'n 77 talle En 62 sewe talle lank sal dit herstel en opgebou word met pleine en slotte maar en tye van behouheid. En na die 62 sewe talle sal 'n gesalfte uitgeroep word, maar sonder iets vir hom. En die volk van 'n forse wat sal kom, sal die stad en die heiligdom verwoes, maar sy einde sal met 'n oorstroming wees en tot aan die einde toe sal dit oorlog wees vasbeslote verwoesting. En hier praat dit nou weer van die gesalfde en hy sal 1 week lank met baie 'n sterk verbond swaai en gedurende die helfte van die week sal hy slagoffers en spysoffers laat ophou onthou toe die gordyn geskeur het en hy en die lam van God wat gesterf het en die seremonieele stelsel nie meer nodig was vir die vergifnis van sondes nie en dan sê dit verder en op die vleuels van gruwels sal daar 'n verwoester wees en wel tot aan die einde en wat vasbesluit is sal oor wat woes is uitgestort word Nou weer eens die vraag wat hier gevra word, hierdie waarvan Daniël 9 vers 24 tot 27 praat wat hier voorspel word. Hoe hou dit direk verband met die oordeel waarvan daar in Daniël 8 vers 14 gepraat word? Watter groot Bybelwaarheid word met behulp van hierdie verband tuisgebring? Nou, dink 'n bietjie vir jouself. As Jesus nie gesterf het op die kruis nie, as sy bloed nie vir ons gevloei het nie, sodat moontlik gewees het vir hom om vir ons te kan intree in die hemelse tempel die hemelse heiligdom sou hy sy bloed kon wys het gesien het gesê het hier is my bloed wat ek gestort het as die lam van God vir hierdie mense wat ons aanneem wat my aanneem as hulle persoonlike verlosser en saligmaker wat ons offer aanneem nee dan sou nooit hierdie oordeel kon gewees het as Jesus nie sy bloed kon gewys het waar hy dit betaal het as 'n mens op die kruis vir die wêreld nie. Maar gesels asseblief met ons verder in die kommentaar gedeelte hieronder. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot voorsig wat ons het om saam hierdie lesse te kan deurgaan. Dankie Hemelse Vader vir die groot offer wat vir ons betaal is wat ewe terug voorspel is en vir daai profesie wat en vervulling gekom het wat ons die waarborg gee dat die profese wat nog gaan vervulling moet kom gaan gebeur. Dankie Môrese Vader vir die voorg om hierdie kennis saam op te kan doen. En dankie Heer vir u Gees wat dit in ons duidelik maak in Jesus se naam. Amen. Baie dankie julle soms ingeskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. God se rykese.